Goeiemôre vriende en baie welkom by vanoggend se erediens. Ek is so dankbaar vir elkeen van julle wat vanoggend hier is. Ek dink daar's nog so 'n paar mense, ek weet van verseker twee wat nog so 'n bietjie vakansie hou vir ou laas en net so weer die laaste stukkie van die see benut voordat die werkjaar weer begin. So baie dankie vir elkeen van julle wat vanoggend hier is en ag ek hoop regtig dat ons wat hier is sal hoor wat die Here vanoggend vir ons wil kom sê en dat ons regtig sal kom stil word in die wete dat God hier teenwoordig is en dat hy iets spesiaal vir jou vanoggend op die hart het. So kom ons staan en ag ons loof die Here met so twee lofliedere. Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. En daarom kan ek nou vir julle sê en kan ons vir mekaar sê dat die Here hier teenwoordig is. En daarom kan julle nou sy seën en sy genade ervaar. So genade en vrede vir elke liewe een van julle van God die Vader. Aan sy liefde is daar geen einde nie. En van God die Seun, hy het ons skuld gedra. En van God die Heilige Gees, hy maak ons elkeen, elke liewe dag nuut. Ek wil somme, mens preek so min uit die handleiding van die eredienste uit en die sulke wonderlike, kosbare elemente in hierdie boek, wat ons vir mekaar elke dag moet herinner. En ek wil graag vanoggend vir julle hieruit net so twee gedeeltes lees wanneer dit kom by die skuldbelydenis en by die vergifnis. Want vriende, ons almal dra sonde en ons almal dra skuld. Maar die Here kom en hy vergewe vir ons.
So ek lees graag vir julle hier op bladsy 27 en dit kom uit 2 Samuel 24. Dan staan daar: Ons het swaar gesondig met wat ons gedoen het. Vergewe tog nou ons oortredings, Here. Waarlik, ons was baie dwaas. Vergewe tog ons sondes. En vriende, dan kom die Here en hy sê vir ons, en dis in Jesaja 1, dan sê hy, kom tog, laat ons die saak met mekaar uitklaar. Ons is skarlaken rooi van sonde, maar jylle sal wit word soos sneeuw. Ons is purper rooi, maar jylle sal wit word soos wol. Vriende, in die asem soos ons sit, kom ons dien net die Here met die volgende ongelooflike lied. In die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord soos die water strui sy stem. Soos die son op die see se blauw, so die rykdom van sy troon. Die mag en die eerlijkheid en kracht en aan u is die eer en die loof want u regeer. Miljoene in gereedheid is die engele om sy troon verbuister in sy sieraad en die wilde van sy kroon. Mag in sy woord, soos die water strui sy stem, soos die son op die see se blauw, so die rykdom van sy troon. En aan u is die mag en die heerlijkheid en kracht, en aan u is die eer en die loof, want u Vrienden, ons gaan vanoggend saam lees uit Matteus 18, so jy kan so lang jou Bybel daar oopmaak. Maar voordat ons begin, kom ons bid net saam. Die weer ons kom word nou stil voor u. En ons kom tree nou aan voor u en kom kniel voor u in die wete dat u teenwoordig is. Die weer kom wees met ons wanneer ons u woord lees en wanneer ons u woord oopbreek en probeer sin maak daarvan. Want Here, dis net met u teenwoordigheid wat ons werklik sin kan maak van wat hier staan. En as u besig is in ons binneste, wat iets gebeur wanneer ons hierdie woorde lees. Kom vul ons nou met u gees, Here, en kom help ons om te hoor wat u vanoggend vir ons wil sê. Amen. Vriende, ons lees vanoggend 'n baie bekende gedeelte uit Matteus. En hierdie ongelooflike bekende gelykenis wat die Here Jesus Christus op die tafel kom neerlê vir sy disippels. En hierdie word gesien as die vierde toespraak van Jesus en die sogenaamde kerkrede van Jesus. Maar dit begin in die voorafgaande gedeeltes begin dit met 'n vraag wat die disippels aan Jesus stel en waar die disippels vir hom vra, maar wie's nou eintlik die belangrikste in die hemel? En is nogal ironies, want
Jesus het nou net vir hulle die hele verhaal vertel van sy kruispad en hoe hy aan die kruis gaan sterf. Maar hy antwoord nie eintlik hulle vraag nie. Hy brei eerder uit op die idee van verhoudinge binnen die kerk. En hoe dit amper as 'n model veronderstel is om te wees vir amper selfontleding wat hier binnen in ons aangaan. En voordat ons die tekst lees, wil ek net vir julle terugvat, so tykie terug in tyd. Ek weet nie of julle kan onthou nie, maar daar was so 'n paar jaar gelede 'n student wat, ek sou sê, ongelooflike geluk geslaan het, waarop per ongeluk 14 miljoen rand in haar bankrekening betaal is. En sy het in 'n baie kort tykie, so om en by, dit was bietjie minder as 'n miljoen, maar in 'n baie kort tykie amper 'n miljoen rand van hierdie 14 begin spandeer. En ek wil nou nie hierdie verhaal vertel om haar vanoggend te shame of sleg te maak of skaam te maak of enigiets nie. Ek wonder sommer net, as ek hierdie verhaal of hierdie story lees, wonder ek sommer net wat ek sou gedoen het. Want dink vir jouself 'n oomblik, in ewe skielik is al 14 miljoen rand in jou bank. Ek is baie seker ek sou net begin spend het en ek sou dit nog as 'n seën gesien het om ewe skielik net hierdie klomp geld in my bank te hê. So ek dink ek sou net begin spend. Maar al sou jy dalk nou die regte ding gedoen het en die geld teruggegee het, die punt bly staan, hierdie student het geld geskuld, want sy het geld gebruik wat die hare was, wat per ongeluk in haar rekening inbetaal is, en nou skuld sy die owerhede. Maar sy kan dit nie terugbetaal, daar is nie 'n manier nie, want hulle het so vinnig sommetjies gemaak, en as sy gewone, doodgewone werk, soos ek en jy gehad het, dan sou dit vir, en sy betaal 8000 rand per maand, sou dit vir 20 jaar geneem het, om hierdie geld terug te betaal. So stel jou nou voor, hierdie student kom en sy begin pleit by hierdie owerhede en hulle vergewe vir haar. En hulle skryf dit af en sy loop as 'n vrye mens daaruit. En sy kan met haar lewe aangaan en sy hoef nooit weer daar te vroeg of te wonder nie, want sy het geen meer skuld nie. Maar kom ons lees wat staan in Matteus 18 vers 21 tot 35. Die plig om te vergewe. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my gedoen het? Selfs 7 keer? En Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rands geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie, en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hulle het verkoop word en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat: Gee my tog uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Maar die koning het hom jammer gekry en hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man buite kom, het hy een van sy mede-amptenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê: "Betaal wat jy skuld." Sy mede-amptenare het voor hom neergeval en hom gesmeek: "Gee my tog uitstel, ek sal jou betaal." Maar hy wou nie en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy sy skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgestel en het hulle alles wat gebeur het vir die koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê: Jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook dit met jou mede-amptenaar gedoen het en hom jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al sy skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie.
Nou, as mens dit so lees, en mens lees hierdie laaste stukkie, dan klink het amper kras om te dink dat die Here dit met ons wil of kan of sal doen. Maar vriende, Jesus kom sit hierdie gedeelte op die tafel, hierdie gelykenis van die slaaf, want hy verduidelik vir ons hoe werk vergifnis. Hierdie slaaf se massiewe skuld is afgeskryf omdat die koning hom jammer gekry het, omdat die koning hom innig jammer gekry het. En hierdie skuld is 10.000 talente. Nou as mens dit gaan uitwerk, is dit en van hoe dit in daai tyd was en hoe dit in nou se geld eenheid, dit is regtig 'n belaglike, ongelooflike groot bedrag. Dis iets soos 6.000 miljard rand as mens dit nou gaan omwerk. So dis baie, baie, baie meer as wat ons eers aan kan dink. En is baie meer as die 1 miljoen wat hierdie student geskuld het. Maar vriende, dit is wat God doen. God skryf ons skuld af. Die skuld van ons sonde, die skuld van ons ongehoorsaamheid. Hy laat sy seun aan die kruis vir ons sterf, sodat ons skuld afgeskryf kan word. In plaas daarvan dat ek en jy vir ons sondes doodgemaak word, kom die Here en hy sterf in ons plek. Stel jou net vir 'n oomblik voor dat hierdie student, haar naam was Sibongile, sy stap in hierdie raadsaal of uit hierdie raadsaal uit waar sy nou net voor 'n klomp owerhede gesit het. Sy stap uit en sy kry een van haar vriende buite wat saam met haar in hierdie miljoen rand geblaas het en sy sê vir hulle, kom betaal my nou terug. En as hierdie mens nie terug wil betaal nie, dan laat sy hierdie persoon opsluit tot hulle die geld terugbetaal vir haar. Dis nogals nie broederlik of liefdevol teenoor mekaar nie. Maar dit is precies wat Jesus verder in die verloop van hierdie gelykenis vertel. Die slaaf wat sy massiewe skuld afgeskryf word, toon nie eers naastenby dieselfde barmhartigheid teenoor sy broer, sy vriend nie. Geen wonder dat die koning dan kom en sy vergifnis amper terugtrek nie. En vriende, dis ook 'n kant van God waarmee ons moet rekening hou, want God het ons massiewe sondeskuld totaal afgeskryf. Het julle al dit besef, want ek vergeet dit soms, dat God werklik ons sondeskuld totaal kom afskryf het. Ons is werklik vry. Maar vriende, as ons nie leef in hierdie vryheid van dat ons vrygekoop is van sonde nie, dan maak ons hierdie vergifnis van God ongeldig. En as ons dit nie uitleef teenoor ander mense nie, dan baar dit ons niks. En daarom, vriende, is hierdie gelykenis so kosbaar, want Jesus wil eintlik kom sê met hierdie gelykenis dat ons moet aanhou probeer om te vergewe soos wat God vergewe. Daar mag geen beperkings op jou vergifnis wees nie. Ons vergifnis moet oorvloedig wees. As jy nog tel hoeveel keer jy moet vergewe, dan is jy reeds besig om verkeerd op te tree. Want vriende, wat die Here hiermee doen, wat die Here met hierdie groot vergifnis doen, is om die siklus van wraak en weer wraak te kom breek. En hy het begin deur om ons sonde aan die kruis te vergewe. En hy wil hê dat ons ook so moet vergewe. Sodat mense nuut kan begin en hulle vergifnis hulle self kan vind en nuut kan lewe. Want dit is wat Jesus aan die kruis gedoen het. Hy het ons selfs vergewe nog voordat ons hom gevra het. En vriende, daarom kan ons, en veral in hierdie nuwe jaar, ons is nog aan die begin van die jaar,
Want daar gaan nog mense hierdie jaar vir jou kwaad maak, jy gaan nog vir jouself kwaad raak, jy gaan nog vir die Here kwaad raak. Daarom wil ek net hê jy moet vasklou aan vier eenvoudige elemente van vergifnis. En mag jy aan hierdie vier dinge vasklou, sodat dit jou kan help wanneer iemand oor jou pad kom vir wie jy net wil slaan of skel of wat jy net wil hê uit jou lewe uit moet verdwyn. Mag jy aan hierdie vier dinge vasklou. Dat vergifnis 'n geskenk is van God wat ons nie verdien nie. God het nie nodig gehad om ons te vergewe nie. Hy het uit vrye genade net op grond van sy eie besluit ons vergewe. En sy vergifnis is 'n radikale vernuwing van ons verhouding met hom. Die tweede ding is dat vergifnis 'n geskenk is wat ons vir ander mense moet gee. God se vergifnis verander ons binnekant sodat ons ook die vergifnis en die genade van God wat ons ervaar aan ander sal wil afgee. Vergifnis is iets waarin jy net kan deel hê as jy dit ontvang en as jy daarin leef en as jy bereid is om dit aan te gee. En die derde ding, dat vergifnis 'n geskenk is wat alles kom anders maak. Ons leef in 'n wêreld waar wraak en weer wraak die manier is waarop mense boosheid en onreg hanteer. Dink maar net aan hoeveel flieks se hooftema oor wraak gaan. En hierdie flieks wat so ongelooflike groot opbaai oor gemaak word en is die beste flieks wat al ooit geskryf is. Maar vriende, hierdie flieks vertel 'n leuen. Want daar's net een manier om daardie siklus van wraak en weer wraak te breek. En dit is om te vergewe. En die laaste ding, die vierde ding waaraan jy moet vasklou in hierdie nuwe jaar is om vergewe te word en om te vergewe hoort onlosmaaklik by mekaar. Soos wat Jesus in die Onse Vader vir ons leer en vergeef ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Jy kan nie die een hê sonder die ander nie. As jy nie vergifnis aangee nie, dan trek jy 'n streep deur jou eie vergifnis. Ek wil afsluit met twee verhale van vergifnis. En ek wil hê terwyl julle die verhale hoor, want die een verhaal is bietjie gruisam. Maar hoor net vir 'n oomblik die tipe vergifnis wat in hierdie twee verhale is. So sit net 'n oomblik as jy jou oë wil toemaak en jy jou oë toemaak. Die eerste kom uit Andrew Harvey se boek The Hope: A Guide to Sacred Activism. En ek lees dit graag vir julle. 'n Naamlose bejaarde swart vrou het gestaan in 'n emosionele gelade hofsaal en luister na wit polisiebeamptes wat erkenning gee aan die gruweldade wat hulle in die naam van apartheid gepleeg het. Polisieman van der Broek het sy verantwoordelikheid in die dood van haar seun erken. Saam met ander het hy haar 18-jarige seun geskiet. 8 jaar later het van der Broek en ander gearriveer om haar man te gryp. 'n Paar uur later, kort na middernag, het van der Broek die vrou gaan haal. Hy het haar na die houtstapel geneem waar haar man vasgebind was. Sy was gedwing om te kyk terwyl hulle petrol oor sy lyf uitgooi en die vlamme aan die brand gesteek het. Die laaste woorde wat sy haar man gehoor sê het was: "Vergewe hulle." Nou staan van haar broek voor haar en wag op die oordeel. Suid-Afrika se Waarheids- en Versoeningskommissie het haar gevra wat sy wou hê. Sy antwoord kalm en sy sê: "Ek wil 3 dinge hê. Ek wil hê meneer van der Broek moet my na die plek neem waar hulle my man se liggaam verbrand het.
Ek wil die stof by mekaar maak en hom 'n ordentlike begrafnis gee. Tweedens het meneer van der Broek my hele gesin weggeneem van my en ek het nog baie liefde om te gee. Tweemaal per maand wil ek hê hy moet na die ghetto toe kom en 'n dag saam met my spandeer sodat ek 'n ma vir hom kan wees. Derdens wil ek graag hê dat meneer van der Broek moet weet dat hy vergewe is deur die Here en dat ek hom ook vergewe. Ek wil hê dat iemand my moet lei na waar hy gaan sit sodat ek hom kan omhels en hy kan weet my vergifnis is werklik. Soos die bejaarde vrou oor die hofsaal gelei is, het van haar broek in mekaar gesak, oorweldig. Iemand het begin sing en later het almal begin sing. Hierdie vrou het verstaan wat dit beteken om met God versoen te word. En sy het verstaan wat dit beteken om met jou naaste versoen te word. En sy het verstaan dat dit beteken dat jou vyand inderdaad moet vry wees. Die tweede verhaal is so half nou weer die teenkant van hierdie storie. En dit gaan oor Corrie ten Boom en dit kom uit haar autobiografie uit The Hiding Place. En in hierdie boek kan praat sy ook van haar ervarings van vergifnis of haar poging tot vergifnis. Hoor wat sê sy. Corrie is in die Tweede Wêreldoorlog gevange geneem deur die Nazi's omdat sy 'n Jode weggesteek en beskerm het. Sy vertel van haar ervaring by 'n kerkdiens na die oorlog verby was en sy uit gevangenskap vrygelaat is. Sy het gepreek oor vergifnis. Toe sy afklim van die preekstoel en in die middel van die liturgiese ruimte gaan staan het, het sy opgemerk dat 'n man na haar toe kom met sy hand uitgesteek met 'n glimlag op sy gesig. Sy het hom herken as die hoofwag in die konsentrasiekamp waar sy en haar suster gevange gehou is en waar haar suster dood is. "Ou vroulyn," het hy gesê, "hoe dankbaar is ek vir jou kragtige boodskap om te dink dat Jesus my sonde vergewe het." Corrie ten Boom het verstyf omdat die wag sy hand na haar uitgesteek het. Sy kon egter haar nie so ver kry om haar hand op te lig nie. En sy skryf: "Soos die wraakgierigheid en die gedagtes deur my gekook het, het ek die sonde daarvan gesien. En tog kon ek niks daaraan doen nie. Ek kon nie selfs die geringste vonk van liefde of vergifnis voel nie. En so het ek stilweg gebid: Jesus, ek kan hom nie vergewe nie. Gee my asseblief u vergifnis." En met die gebed kon sy haar hand oplig en die hand van die man wat voor haar staan wat haar vervolg het, neem. "Uit my skouer," skryf sy, "langs my arm af en deur my hand het 'n stroom van my na hom gegaan. En op daardie oomblik het ek ontdek dat die genesing van ons wêreld nie gebaseer is op ons vergifnis of ons goedheid nie. Die wêreld se genesing hang van God af. Wanneer die Here ons vra om ons vyand lief te hê, gee hy ons saam met daardie opdrag om dit te doen, die liefde wat nodig is." Amen. Vriende, ek gaan nie vanoggend afsluit met gebed nie, maar ek wil tog 'n geleentheid gee vir 'n stil gebed en waar jy net kan kom stil word by God en eerlik wees met God. En tyd waar jy vir God kan sê: "Here, is hierdie klomp mense in my lewe en ek kan hulle nie vergewe nie. Of Here, ek het nog nie myself vergewe nie. Of Here, vergewe U my net." En as dit vir jou moeilik is om vir vergifnis te vra, of as dit vir jou moeilik is om te vergewe, vra vir God om jou daarmee te help.
Vrienden, kom ons dien die Here met ons offergawes. Kom ons staan en dan sluit ons af met wat 'n vriend. Aangesien ons vandag oor vergifnis gepraat het, draai 'n slag na mekaar en stuur die persoon langs jou hierdie week in vrede uit en sê vir mekaar, mag die vrede van Jesus Christus met jou wees. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding wees en julle genadig wees. En die Here sal julle gebede verhoor en julle vrede gee. Amen.